Goeienaand, my naam is Leary van Rensburg. Ek wil vir julle sê baie welkom by hierdie heel eerste Graffiti online kuier van 2022. Nou verlede jaar het ons omtrent die lyne warm geslaan na ons skrywers toe en vanaand kuier ons saam met Louis Kruger. Hy is die skrywer van die Verleiding van Eva de Winter, soos op die rakke verskyn het. Die boek word uitgegee deur Riemann Ressau. En die boek is nou online beskikbaar by graffitiboeke.co.za en onthou alle aflewering by Graffiti is gratis. Nou ek wil julle so 'n bietjie vertel van Louis. Hy is 'n predikant en hy woon en hy werk in Rotterdam. En sy eerste roman, Die Skerp Skutter, is in 1981 gepubliseer en hy is ook met die Eugène Maré-prys bekroon. 'N Basis oor kan die grens het in 1984 verskyn en hierdie boek handel oor die oorlog in die voormalige Rodesië. Dan is daar sy boeke Donker Boskind, Son op die Water, Gevaarlike Land en Herinnering aan Agnes, wat ook in Nederlands vertaal is. Sy roman Wederkoms, die lewe en geskiedenis van Johannes Hoop, het in 2009 ook by Maar Ressau verskyn. En vanaand gaan hy gesels met Phyllis Green. Phyllis, soos julle weet, is Sari se boekeblad redakteur en hulle gaan gesels oor hierdie boek, Die Verleiding van Eva de Winter. Baie welkom Louis en Phyllis. Ja, dankie baie dankie. Het is lekker om so Afrikaans te praat. Wel, geniet die aand saam met ons. Ek gesels later weer oor na julle twee. Ja. Louis, Leonie het nou kortliks genoem dat jy in Nederland is, so ons voel regtig baie bevoorreg dat jy hierdie tyd afstaan om met ons te gesels. Nou ek dink ek is seker die gelukkigste mens wat ek ken, want ek het jou boek, was het aan die begin van die jaar, of was het al verlede jaar, wanneer het ek hom gelees? Lankal al, want ek en jy het al 'n hele paar keer per stempos en per e-pos gesels oor die boek. Ek wil so 'n bietjie vra oor jou lewe in Nederland, want dit fascineer my. Hoe het dit gekom dat jy in Nederland is en dat jy nog steeds betrokke is met Afrikaans en dat jy in Afrikaans skryf? Ja, kyk, ek is op sig baie gelukkig hier in Nederland en ek werk hier in 'n gemeente en ek is skipperspredikant. Met ander woorde, ek het 'n baie interessante beroep. Ek werk met mense wat in die binnevaart op die riviere vaar en ons gemeente, ek is baie mal oor gemeente, of ek hou baie van gemeentewerk. Dit is maar soos wat 'n mens gelei word in die lewe en dit was op ons pad. Ons is gelukkig hier, maar jy bly altyd verlang na Suid-Afrika. En my grappie met die Nederlanders en vra hulle, "Jo, maar waarom woon jy hier in Nederland as jy uit so 'n mooi land kom?" Dan sê ek, jy moet nooit in die mooiste land in die wêreld woon nie, want dan kan jy nêrens meer met vakansie. So ek woon en werk hier, maar my groot hoogtepunte is as ek na Suid-Afrika kan gaan en ek probeer so 1 of 2 keer 'n jaar te gaan. Dit laat jou net eenvoudig besef, en ek wil absoluut nie afbreek doen aan Nederland. Het is goed georganiseer, is 'n rustige land. Het is jammer, het reen een bietjie baie en is bietjie koud aan die koue kant, maar dus ek wil nie afbreek doen aan Nederland nie, maar Suid-Afrika is 'n ongelooflik mooi, goeie land. Afrikaans, ek hou ontsettend van die taal. Kyk, ek dink een van die kosbaarste dinge vir myself is dat ek en die eerste wêreld en die derde wêreld in my het. En met eerste wêreld bedoel ek Afrika en Europa is vir my die derde wêreld. Bietjie oud en afgeleef, maar dit maak nie saak nie. Maar dan verstaan jy baie beter hoe die wêreld in mekaar sit. En Afrikaans is eintlik die konkretisering van die twee wêrelde wat saamkom. Ek dink Martin Heidegger het gesê, dichterisch woont der mens. Jy woon in jou taal. En so het eindelijk my agtergrond, eerste en derde wêreld, kom vir my saam in Afrikaans. En dit is 'n prachtige taal. Ek kan nie, wat my baie irriteer soms is, hoe Afrikaans sprekendes eindelijk terughoudend is om Afrikaans te praat. En baie vinnig oorslaan na Engels. Maar ek het was 'n keer by die Europese Unie se kantoor en so, en toe het ek met vertalers daar te make gekry, en hulle het vir my baie interessante instrument
aangereik en dit gebruik ek die tandeborsel methode. Ken jy dit? Nee, verduidelik dit asseblief. Dit klink baie interessant. Elke ou gebruik sy eie. Met ander woorde, as ek Afrikaans praat, Afrikaans is, en praat ek Afrikaans, en as die persoon met wie ek praat Engels gemakkelijk voel in Engels of in watertaal ook al, is voel natuurlijk skuldig dat jy nie van die inheemse tale beter ken nie. Maar as iemand op sy gemak voel in sy eie taal en ek kan hem volg of begryp, dan praat elke ou soos wat jy jou eie tandeborsel gebruik, gebruik jy ook jou eie taal. En ek dink dit is soort van die toekomst van Afrikaans. Ons moet nie huiver en nie bang wees om Afrikaans te praat nie. Dit is 'n pragtige taal. Alle tale in die wêreld is besmet. Ek bedoel Engels, baie erg Duits, Afrikaans. Ja, maar mens kan dit met vrymoedigheid praat. Ok, dit is my kort antwoord om hoekom ek hou van Afrikaans. Ja. Ek is baie bly jy hou so baie van Afrikaans, want dit is wonderlik dat jy nog in Afrikaans skryf. Nou, jy is voltyds predikant, waar kry jy die tyd om te skryf? En spesifiek ek wil vra oor hierdie nuwe roman van jou, die Verleiding van Eva de Winter. Dit was op een van die 5 romans op die kortlys vir die Groot Afrikaanse Roman Kompetisie van nasionale NB uitgewers. Het jy die roman, hoe skryf jy, waar kry jy die tyd, en het jy dit spesifiek vir die romanwedstryd geskryf, of is dit een story wat lankal al in jou kop rondgedwarrel het? Waar kry ek tyd? Ek bedoel, as iemand sê, ek het nie tyd nie, dan beteken dit jy is dood. Elke mens het tyd. Daar is 'n gesegde, geen tyd, geen prioriteit. Met skryf, ek kan nie elke dag 2-3 uur gaan sit skryf nie, maar die manier waarop ek self werk is dat, ek het net gauw een van die oorvondjes verloor, die manier waarop ek skryf is dat, kom in sulke paragrawe of sinne, kom op en dan skryf ek dit onmiddellik op, en dan uiteindelik gaan sit jy en so'n roman groei eindelijk vanself in jou onderbewuste. En dan so af en toe, dan kom het na bo en dan moet jy daai stukkies skryf. En dan so, my antwoord is tussendeur. As ek iets het, al ry ek op die pad, as ek is op die pad, dan stop ek en ek skryf het op. Want daar is nooit so direktheid en 'n krag soos die eerste oomblikke as daai sin of paragraaf of insig in jou opkom. Nou wil ek juist vra, wat was die ding wat hierdie verhaal vir jou begin het? Wat was die vonk, die aanvanklike vonk? Dit het begin met daai openingssin. Miskien was dit die belangrikste kenmerk van hulle huwelik, eerlikheid. En dit is 'n baie ironiese sin, maar het het daarmee begin. En dan hierdie twee karakter, is nie eens my karakters, is my mense. Ek het hulle vermoed, aangevoel, hulle bestaan. En dan moet jy soek totdat jy hulle kry en dan leer jy hulle ken. En ek het geweet, dit gaan oor overspel en big data. En ek het ook geweet, sy is een staatsaanklaer, wat vir my baie interessante beroep is. En dit is eers heel vaag, jy weet so bietjie mistig, maar dan stadig aan, dan begin die verhaal vorm aanneem, en dan leer jy hierdie mense ken. Weet jy waar hulle vandaan kom, waar hulle woon, wat hulle agtergrond, wat hulle smaak is, wat 'n motor hulle ry. En dit is maar soos wat dit stukkie vir stukkie gaan groei. Louis, as jy vir voornemende lesers wat nou nog nie die boek onder oog gehad het nie, in 'n netedop kan sê wat die hooftrek van die story is. Hoe sal jy dit doen? Ja, dit gaan oor twee mense wat, kyk, is eintlik baie beskadigde twee mense, maar het ook baie mooie aspekte, wat mekaar ontmoet na aanleiding van een hofsaak oor die hele kwestie van big data en mense afluister en daai soort van dinge.
En hy getuig in die saak, hy is 'n kenner op daai gebied, hy is data-ingenieur, en sy stel belang in die vraag van, joh, kan jy jou met jou selfoon, hy is toch voortdurend in so'n toestand dat hy opvang wat rondom jou gebeur. Kan jy dit gebruik in verkrachtingssake, want verkrachting is juist die een saak waar meestal jy geen getuies by het. Ok, dan begin ek praat hier in die café hier naby ons waar ek werk, en dan soort van ontstaan daar een verhouding baie langsam, en Rotterdam speel ook een groot rol, hulle gaan wandelinge doen in die stad en so, en dan kry hulle een verhouding en hulle trou, maar is nie jou voor die hand liggende soort van twee mense. Ja, en dan ontmoet sy iemand anders, soos dikwels wat achter haar aan is, en ja, loop het gewoon skeef in die huwelik, en sy is ook bezig met hofsake teen farmaseutiese bedrywe of maatskappye, en sy het dit baie moeilik in haar werk, en hy is bezig met allerlei dinge oor big data, Louis, en dit is die dinge wat my interesseer daarin, ja. Ja, ek wil nou spesifiek vraag, eerstens wil ek nou vraag oor die karakters of die mense wat jy nou sê, want dit baie insiggewend is die name van die karakters, van die mense. Sy is Eva en hy is Josua en dan staat Pieter Laksman. Hoe kies jy name vir karakters? Ja, kyk, as dinge symboliese, so'n naam, dan denk jy natuurlijk, ja, hy gaan sit en denk van, hey, sal goed wees as sy Eva, haar naam Eva is, maar dit werk nie so nie. Ek het 6 ander name uitgeprobeer, maar eers as jy die werklike naam van 'n karakter ontdek. 'N karakter heet, of so 'n persoon heet, soos sy of hy gedoof is of naam gekry het. Jy kan nie 'n naam vir 'n karakter gaan uitdink nie. Jy werk maar eers met, vooral Josua's naam met baie, hy was lang tyd toe die roman al bijna klaar was, was hy nog naamloos. En toe op 'n dag het ek net besef, oh, dit is sy naam, Josua. So is maar 'n proses, en jy weet as jy die regte naam gekry het. Nou wat vir my fascinerend is, nogal relatief vroeg in die roman word ons deur die manlike verteller, dit is, ons leer alles uit Josua se perspektief ken, en hy gee vir ons Eva se naam, maar sy naam, ek het gaan soek waar ek sy naam vir die eerste keer gelees het, en dit is op bladsy 120, en sy naam verskyn letterlik net een keer in die teks, en dit was vir my baie interessant. Is dit, waarom het jy dit so geskryf, dat ons amper vir hom as 'n anonieme verteller, ons is deel van hom, want hy slee ons mee met die verhaal, maar hy is nooit aan ons voorgestel met die naam van, aan die begin van die roman, ons leer dit amper eers aan die einde van die roman ken. Ja, en byna het dit gebeur dat dit helemaal nie genoem word. Daar is iets, sodra jy iemand 'n naam gee, dan neem jy al 'n bietjie afstand. Dan word hy 'n persoon teenoor jou. Daar is my iets, en dit het te maak met hoe die verhaal, die roman ontstaan. Dit is eenvoudig, jy leef vanuit hom. En die mens sê baie selde, my naam is dit of dit. Jy benoem jou naam nie. En het het eindelijk vir myself een verrassing gekom, en ek denk, het is miskien vir jou of vir die leser om na te denk, of jy, waarom juist op hierdie kern oomblik word sy naam genoem? Louis, ach, het, ja? Gaan aan? Nee, sulke dinge gebeur, mens kan na die tyd, uitdink hoekom jy het so of so gedoen het, maar dit is, hy proces moet net eenvoudig verloop, en as jy een roman skryf. Jy het nou gesê van die vonk van die verhaal, was nou die een openingssin, ek gaan nou die sin weer lees, want ek dink, dit is
die ding wat by my bly draai na die lees van hierdie roman. Miskien is dit die belangrikste kenmerk van hul huwelik, eerlikheid. En ek moet sê, ek dink die ding wat my die heeltyd laat wonder, is hoe eerlik is daai verhouding regtig? Want ons beleef tot 'n groot mate die verhouding vanuit Josua se perspektief. Wil jy 'n bietjie meer sê, want dit is 'n komplekse, is 'n baie komplekse verhouding en ek dink dit is wat my die heeltyd aan die lees hou en aan die wonder hou oor hierdie twee mense. Ja, ek het ook al baie nagedink oor daai sin. Ek dink daar sit 'n sekere stuk ironie in, maar dit het ook te maak met 'n soort van 'n moderne huweliksverhouding. En om dit nou maar baie platvloers te verduidelik, ek dink die naaste wat jy daaraan sal kom, dit is die soort eerlikheid van 'n man wat vir sy vrou heel eerlik vertel hoe 'n mooi sekretaresse en aantreklike jong sekretaresse hy het en haar dan met 'n ontwapenende eerlikheid vra, dink jy sy sal my as te oud beskou vir haar? Jy weet, daai soort van pynlike soort eerlikheid. En natuurlik word so eerlikheid ook nie volgehou nie. Trouwens, ek dink dit is die fascinerende van oorspelige verhoudinge, dat jy leef in 'n leuen. Almal wat daaraan betrokke was sal sê, dis die ergste daarvan, jy moet voortdurend lieg. En die hele kwestie van leuen en waarheid speel natuurlik baie breë rol in die roman. As dit ook gaan oor big data, as dit ook gaan oor sosiale of ek kies om dit as sosiale media te noem. Jy weet, die soort van manipulasie van die mens. Dis baie belangrike temas. Louis, jy noem nou die ding van big data en dit is vir my eintlik die een van die oorkoepelende temas in die hele roman, want dit is iets wat so aktueel in ons samelewing is, want ek dink wat my ook getref het, is die een ding waar ek gelees het, is spesifiek van hoe erg dit eintlik is, dat enige slim toestel is die hele tyd besig om in te luister na wat jy doen en wat jy sê. En ook die stuk in die verhaal waar jy praat oor stemme wat gekloon word. En dit is net vir my, dit maak my nogal 'n bietjie bang. Moes jy baie navorsing doen oor hierdie aspek van die verhaal en wat spesifiek fascineer jou rondom dit? Ja, kyk Phyllis, dat dit jou tref is juis omdat dit so aktueel is. En ek dink nie ons het 'n idee hoe die menslike bestaan die afgelope 20, 30 jaar verander het nie. Kyk, alle ander uitvindinge, motor, televisie, telefone, daai goed, het ons lewe beïnvloed. Internet het ons hele bestaanswyse verander. Ons leef nie meer soos vroeër, en dan bedoel ek dit nie oppervlakkig, dit is tot in sy diepste, dit is letterlik 'n paradigm shift. En die interessante is, die meeste mense besef dit nie. En dit is vir my wat hierdie roman vir my beteken het. Ek dink altyd 'n boek moet jou meer insig in die lewe gee. En op 'n heel onverwagse wyse, eintlik heel verrassend, het hierdie roman my ingelei in die aspekte van die lewe wat onherroepelik verander is. Jy weet, dit het nog nooit in die geskiedenis gebeur dat wildvreemde mense wat jy nooit sal leer ken, wat gesigloos is, meer oor Phyllis Green weet as wat jy oor jouself weet. En jy weet, dit klink interessant, maar dit is die realiteit. Die kwessie van 'n stemme kloon. Ek het baie groot geluk gehad, want as jy begin skryf oor 'n data-ingenieur, oor big data, dan beweeg jy op 'n wêreld waar jy eintlik niks van weet. En toe ontdek ek het 'n neef aan my vrou se kant, wat 'n briljante data-ingenieur is, Kyle van Wyk. En hy het vir my al hierdie goed
uitgelei en verduidelik. En dit is so dat dit is nou al so ver dat data-ingenieur of die mense wat dit manipuleer kan jou enige iets laat sê in jou stem en tot kort gelede nog kon jy dit met allerlei ingewikkelde apparate kon jy agterkom, dis gekloon, maar wat hulle doen is dat hulle gebruik hierdie apparate om hulle self te leer, om al slimmer te word. En ek dink ons is al so ver, dat jy nie meer kan achterkom, is dit gemanipuleer of nie. En dan kom het weer, die hele ding waaroor het in hierdie tyd gaan, is oor waarheid. Die waarheid bestaan in die tydsgees nie meer. Ek dink twee, drie jaar gelede was die woord van die jaar post-truth. Met ander woorde, ons is die waarheid verby. Ja, maar dan gaan jy weer 2000 jaar terug. Die laatste het ook aan Jezus gevra toe en verhoor, wat is die waarheid? Die totale relativering van die waarheid. En dit is nie net intellectueel iets, dis ons bestaan, stel die waarheid een vraagteken by alle waarhede. Ek moet sê, vir my as 'n journalist is dit nogal iets wat my type beroep ook direk raak, is daai ding fake news, byvoorbeeld. En dit hou letterlik verband met hoe mense lees op sosiale media en watter type stories versprei word. En dat mense amper die eerste ding wat opkom wanneer hulle in hulle rekenaar of op hulle foon ingaan op 'n webwerf, dat hulle die eerste ding aanvaar as die waarheid en nie vra daaroor nie. So ek dink, en daai ding wat jy genoem het van dat ons nooit weer dieselfde leef soos wat ons geleef het nie, dit is inderdaad so. Ek praat gister met 'n vriendin wat vir my vertel hoe opgewonde sy is oor 'n boek wat sy gekry het, wat gaan oor die briewe van iemand wat ontdek is, en waar die hoofkarakter in die roman moet nou besluit, gaan hulle hierdie briewe bekend maak, dit gaan oor Jane Austen, en dit was my so interessant, want as ek nou dink aan vandagse dae, in vandagse dae gaan niemand 'n roman kan skryf oor iemandse briewe nie, want niemand skryf meer briewe nie. Ja, dit is 'n baie belangrike ding, ja. Dis baie ironies vir my. Die ander ding waaroor ek graag wil hê ons moet gesels is oor Eva, want Eva is regtig 'n baie komplekse karakter. Ek wil net twee sulke stukke uit die boek lees. Dis nie baie lank nie. Ek dink dit sal 'n bietjie, ek wil praat weer oor die verhouding tussen Josua en Eva, maar meer gefokus op Eva. Die een deel is Josua wat sê, weer die verwondering, waarom sy sy hom kies? Sy was uit 'n ander kategorie, uit 'n ander wêreld as hy. 'N wêreld het hy hom voorgestel, bevolk met bewonderaars en aantreklike, suksesvolle kollegas, advokate, prokureurs en juriste. Dan die ander stuk wat ek wil lees is op bladsy 41, al wat hy kon doen was trou aan haar bly. Terselfdertyd was daar die opwinding om haar te verower. Eendag sou hy haar vertroue wen. Hy sou haar leer verstaan. Hulle sou na mekaar toe groei en hy sou haar geheim ontrafel. Trou, dit was die kern. Haar openbare ministerie was vir hom die geheime ministerie wat hy moes penetreer en ontrafel. Skielik was die dag goed. Hy kon Eva nie peil nie, maar dit het hom nie meer gehinder nie. Eva was deel van sy lewe en hy was gelukkig. Hy sou sien waar die skip strand, as dit sou strand. So ek dink hieruit kan ons aflei, en as mense die roman ook lees, Josua kyk heeltemal anders na hulle verhouding as wat Eva na hulle verhouding kyk. En jy het aan die begin gesê, hulle is al twee beskadigde mense, maar dit is amper asof sy met groter bagasie kom as wat hy kom. Ja, syne is baie meer voor die hand liggend met iets wat
joh, jy weet die onbeskryflike dinge wat soms in iemand se lewe kan gebeur. Maar dit is voor die hand liggend, dit is redelik psigies en eenvoudig om het te begryp. Maar sy is baie, baie ingewikkelder. En kyk, daar is het dat jy as skrywer, ek ken haar beter as Joshua haar ken. Ek weet ook, jy kom achter, daar is een baie groot eensaamheid ook in haar leven. En ek denk, dit is wat uiteindelik gemaakt het, dat sy aansluiting gevind het by Joshua, en dat hulle, dit is my interessante ding, nog steeds ontroer dit my ontsettend, dat die verhouding fout geloop het. Jy weet, dit is die tragiese in die hele lewe van verhoudinge, hoe moeilik het is om 'n goeie verhouding aan te gaan en te koester en vol te hou. En ek dink van haar, sy het definitieve behoefte aan hom gehad, maar uiteindelik, het is ook die bekende ding, sodra jy die persoon kry aan wie jy behoefte gehad het, dan is jy sterker in jouself en dan begin jy weer uitkyk na ander soort van dinge. Die ander parallelle storyline wat baie, of thema wat baie sterk in hierdie roman figureer is verkrachting. Eva is 'n staatsaanklaer, sy fokus spesifiek vir 'n groot deel van haar lewe op verkrachtingssake. En dit is vir my interessant dat jy die thema van verkrachting aangeroer het as 'n manlike skrywer. Waarom spesifiek wou jy aan hierdie thema aanraak, of was dit net doodeenvoudig iets wat die story het, maar sy loop so geneem? Ja, een oomblik. Kyk, dit is weer die ander soort van thema waar jy meer insig in kry. Ek dink nie die gemiddelde mens, besef hoe ingrypend verkrachting is nie. Dis baie meer as net 'n liggaamlike iemand skade aandoen. Dat verkrachting het 'n geestelike dimensie en maak baie, baie meer stikkend as wat mens ooit besef. Jy het nou weggeraak. As 'n mens behoort jy dit eenvoudig te besef, en dieselfde met abortus. Dit beskadig mense psigies op 'n onbeskryflike wyse. En dit kom jy ook agter, by haar is dit baie onderdruk, verre in haar verlede. Jy vra jou af, wat het eintlik daar gebeur en wat was haar eie aandeel of so, maar dit het haar stikkend gemaak. En dit is baie duidelik. So ek dink nie mens moet die verskynsel van verkrachting ooit onderskat. Louis, en die ander facet vir my wat vir my samenhang met Joshua se verlede en ook met Eva se verlede, is dis amper vir my asof hulle boetedoening doen die hele tyd. Eva, ek dink spesifiek met die feit dat sy met verkrachtingssake werk, dit is amper vir my 'n tipe van 'n, dit kom uit haar verlede en dis 'n tipe van 'n boetedoening. En Joshua se lewe het na die incident wat so radikale impak op sy lewe gehad het, het hom as mens ook verander. En ek voel, wanneer ek lees, voel ek hierdie mense probeer boete doen die hele tyd. Ja, dit is waar die hele lewe oor gaan, om 'n suiwerheid te bereiken, om weer die soort van paradys toestand te bereik, maar het is, ons het dit verspeel, en het is een hele strijd altyd om weer tot, wat ek noem, tot suiverheid, tot verlossing te kom. En elke ou doen het op sy eie manier, en dikwels in die poging daartoe rig ons onself ten gronde, tenminste dit gebeur, dis baie keer die geval. Daar is vir my ook die religieuse thema in die boek, dit ontdek jy altyd as jy terugkyk van verlos ons van die bose, verlos ons van onsself. Die ander facet waaroor ons moet gesels is oor Eva
sy wil graag die groot farmaseutiese maatskappye aanvat. En dit gaan dit hou vir my nogal verband met die pandemie waarin ons is. En dit ek wil juist weet, het die pandemie enigszins 'n rol gespeel in waarom daai tema in die boek figureer? Die grootste rol wat die pandemie gespeel het, is dat dit my tyd gegee om die roman 'n jaar vroeër klaar te skryf. Ek het nie eintlik so probleme gehad met die hele corona verhaal, maar nee, dit was al daarvoor. Ek was juist bang dat die farmaseute nou die groot redders van die mensdom sal wees en dat jy baie versigtig moet wees om jou bevraagtekening van hulle. Maar dit toe uiteindelik nie gebleik nie. Nee, wat die farmaseutiese industrie speel 'n baie bedenklike rol. Ek bedoel die oomblik as jy genesing losmaak van menslikheid, dan gaan dit fout. En as dit gaan vir hulle net om winste. En weet, soms dink ek hulle is baie soos ou vrouens wat net die hele dag loop en kla. Hulle kla hoe verskriklik hulle geld hulle bestee aan navorsing en om lewens te red. Maar ek hoor selde 'n journalist vra, ja, maar hoeveel persent bestee julle nou aan navorsing en die ontwikkeling van medisyne? En ek ken die antwoord, is ongeveer 13%. Maar hoeveel miljarde maak julle wins? En kyk, ek dink veral hier in Nederland is dit 'n nog aktuele saak. Nederlanders is absoluut behept met siekte. Dit is, en die farmaseute is natuurlik baie bly daarmee. Ek sê altyd, as jy nie 'n siekte het nie, sal hulle vir jou een uitvind of ontdek. En dit gaan net om geld te maak. En daar is ook die hele kwestie van bywerkinge. As jy berekening gemaak vir elke geneesmiddel is omtrent 10, 15 bywerkinge. En meeste van hulle is ernstiger as die kwaal self. So ag, ek het nie hoop dat ons werklik weer diepgaande sal gaan nadink oor gesondheid, maar ek weet net, dit is maar 'n siek besigheid. Ja, en 'n siek besigheid wat op siekte teer, of op emosionele siekte soms teer, as 'n mens dit so kan sê. Louis, ek wil weet, want daar is tog baie sosiale kommentaar in hierdie verhaal. Voel jy as 'n skrywer gedwonge om sosiale kommentaar te lewe, of is dit net 'n natuurlike deel van jou skryfstyl? Kyk, niemand kan jou dwing om dinge te doen nie. Ek sou ook graag liefdevolle, mooi verhale wou skryf. Om een of ander manier loop dit altyd redelik sleg af. Maar natuurlik sou die lewe baie makliker en eenvoudiger gewees het as jy 'n bietjie happy go lucky, bietjie blind was en niks gesien het. Maar hierdie goed gebeur rondom ons. Ek bedoel, as jy praat oor verkrachting of oorspel of so, dit is 'n metafoor van hoe die hele wêreld in mekaar sit en hoe mense uitgebuit word en hoe ons gemanipuleer word. Ja, is jammer, maar jy kan nie anders. As jy maar 'n bietjie nadink oor dinge, dan kom dit na vore. So dit is nie my diepste wens om maatskappy krities te wees, maar jy kan nie anders. Ek dink George Orwell het gesê, it takes a constant struggle to see what's right in front of your nose. In die oomblik as jy daar aandag aan bestee, dan ontdek jy. En as iemand vir my vra, is dit so erg? Sê ek, nee, is baie erger. Dit is byna altyd baie erger as wat 'n mens dink. En veral as jy, kyk, mense het die, het is nou die neuwe effect daarvan, hierdie samensweringsteorieë. Ek vraag myself af, waarom het jy het nodig? Dit gebeur voor jou oë. Gaan op internet, gaan kyk. Enige iemand wat op Facebook sit, gaan kyk eers na die Cambridge Analytica en wat hulle daar gedoen het. En gaan kyk wat die farmaseutiese bedrywe gedoen het met pynbestryders en daai soort van dinge.
ek kan nie help nie, jy wens ook dat dit goeie, vriendelike mense was, wat die welvaart van hulle medemens op die harte het, maar is evil empires, meeste multinationals, is baie bedenklik in die manier waarop hulle met dinge, en dit is ook 'n baie bepalende faktor in die hedendaagse samelewing, dat hierdie mense sterker is, en magtiger is as regerings. Hulle gebruik of hulle misbruik dit sonder meer. Ja, ek dink dit is wat vir my ook van jou roman baie bybly is dat in dikwels in die politiek gaan dit oor mag, en daai mag hou verband met geld en korrupsie. Absoluut. Ja. Louis, verskriklik dankie. Ek wil ter afsluiting wil ek vra, hierdie roman het my so begoogel, dat ek regtig hoop jy, dat daar weer sulke inspirasies na jou toe kom, dat jy besig is om iets nuuts te skryf. Is daar iets nuuts in die pipeline, of is ek te haastig? Jy weet, een Chinees sal vir jou sê, as hy jou wil vervloek of verwens, may all your dreams come true. Ek is baie bietjie versigtig met die wens vir 'n nuwe roman. Jy skryf nie 'n roman as jy gelukkig is en as dit goed gaan nie. So dit kos altyd 'n baie hoë prys. Hierdie roman is omtrent in die donkerste jaar of twee van my lewe geskryf. Natuurlik is dit het jy altyd daai behoefte om dinge onder woorde. Dit is maar 'n manier van oorlewing, maar op hierdie oomblik is daar so af en toe stem wat na vore kom en 'n gegewe wat jou boei, maar ek is maar eers terughoudend. Ek wil nou maar eers sien hoe hierdie roman loop en ek hoop daar is 'n paar gelukkige tye tussen. Want regtig, jy skryf nie as jy gelukkig is nie. Ek dink vir my geld dit. Maar sien, ek kan nie sien wat in die toekoms gaan gebeur nie. Maar ek wens jou alle sterkte toe. Ek glo mense gaan baie kan put uit hierdie roman uit. Dit is regtig 'n verhaal wat vir my wat wyd lees en wat baie lees, 'n verhaal wat my bybly. Ek is baie dankbaar jy het dit geskryf, so ek wens jou alle sterkte toe en ek wens jou alle voorspoed toe en ek hoop dat die boek kry vlerke. Ja, baie dankie dat jy met my gesels. Ja, maar ook van my kant vir jou en Leonie, ek waardeer dit ontsettend. Dit is my lekker om met julle te gesels het. Dankie Louis en Phyllis, dit was 'n heerlike gesprek en ek kan nou nie wag om daai boek waaroor jy nou so aangaan en ek hoop ook dat ek kan vlerke kry en hopelik kan Graffiti help daarmee. Baie dankie nogmaals en onthou die Verleiding van Eva de Winter en terloops is 'n verskriklike mooi omslag. Hy spring na jou toe uit op die rak. Hierdie boek is aanlyn beskikbaar by graffitiboeke.co.za teen slegs R279 en onthou aflewering is heeltemal gratis. Tot volgende keer, lekker lees en wees veilig. Goeienag en lekker slaap.